Goeienaand. Het jy geweet die skepping sing ook? Het jy die skepping al gehoor roep en praat en sing? Die Here konfronteer Job met sy magtige skeppingswerk wanneer hy vra, Job 38 vers 7, wie die aarde aan mekaar gesit, daardie oggend, toe die sterre saam gesing het, en al die hemelinge gejubel het? Het jy geweet dat die hemel getuig van die mag van die Here en dat die uitspansel sy handewerk bekend maak? Dat die een dag die berig aan die ander deurgee en dat die een nag die kennis van die volgende deurgee? Psalm 19. Het jy geweet dat die hemel juig en jubel? Dat die aarde gejuig en die berge vrolik gesing het omdat die Here uitkoms vir sy volk gebring het? Jesaja 49 vers 13. Het jy geweet, die see en alles daarin moet ruis, die aarde en alles daarop moet juig, die riviere moet hande klap, die berge moet saam juig voor die Here, want hy kom om oor die aarde te heers? Psalm 98. Het jy geweet dat die berge en die heuwels voor julle uit sal jubel en juig, en al die bome in die veld sal hande klap? Jesaja 55. Die Bybel leer dat die Here sy skepping gebruik om sy lof uit te ego. Deur die skepping hoor ons die stem van die Here. Psalm 29, ons lees vers 1 tot 10. Dis 'n psalm van Dawid. Prys die Here, julle hemelinge, prys die Here om sy eer en mag, prys die Here om die eer van sy naam, buig voor die Here by sy heilige verskyning. Die stem van die Here weer klink oor die waters. Dit is die magtige God wat die weer laat dreun. Die Here self is op die groot waters. Die stem van die Here is magtig. Die stem van die Here is vol majesteit. Die stem van die Here kloof die seders van die Libanon oop. Hy laat die Libanon bokspring soos 'n kalf en die Sirion soos 'n jong bees. Die stem van die Here laat weerlig uitslaan. Die stem van die Here laat die woestyne bewe. Die Here laat die Kades woestyn bewe. Die stem van die Here laat die wildsbokke ruk van skrik. Dit stroop die bosse kaal. In sy paleis roep almal uit, hoe geweldig. Die Here heers oor die watermassas. Hy heers vir altyd as koning. Die Here gee krag aan sy volk. Die Here seën sy volk met oorvloed. En so kan ons aangaan om die Bybel met talle voorbeelde aan te haal. Die skepping sing en juig. Die skepping is deel van die koor wat God geskep het om aan hom die lof en die eer te bring. Elke voëlgeluid, elke dieregeluid, elke soort gebrul en geblaf, elke suising van die wind, die geklots van 'n brander, elke naggeluid en selfs die doodste stilte in die natuur vorm 'n unieke lofsang tot eer van die Skepper. Elke skepsel sing volgens sy uniekheid in hierdie koor saam. Daarom is dit so hartseer as die stem in die skepping begin stil word. As unieke voël en dierespesies se stem nie meer gehoor word nie. Dis hartseer as daar soveel geraas is dat die stem van die skepping nie meer gehoor kan word. Dat daar soveel besoedeling is dat jy die mooi van die skepping nie meer kan raak sien nie. Miskien moet ons meer in die skepping kom en tyd maak om rustig te luister. Te luister na die geluide in die skepping en te hoor hoe daar 'n loflied saam met ons tot eer van die Here uitgaan. Goeienaand.